Hierso is groen kalahari in rye geplant, is dubbelrye, so 3 meter uit mekaar uit. En mens kan die mooi groen blare sien, so 15 na 20 ton per hektaar. Ons het hierdie plante nou so 3 jaar oud. Hulle is al so 5 keer gesny of afgevreet. En hulle word nou al hoe meer plat, dat hulle 'n plat vormtipe kry. Dat hulle begin plat hang. Die proteïenvlak op die stadium is so tussen 25 en 28%. Ons is in die middel van die reenseisoen. Hulle kry hierso so 400-500 mm reën. En jy kan sien hierso so 'n klein bietjie blommetjies wat begin het in die middel van die reenseisoen. Van die plante is so ongeveer 2 meter hoog, maar die meeste van die eetbare materiaal is so meer rondom kniehoogte na heuphoogte. Net lekker bythoogte op die oomblik.